Ons ondersteun graag die gemeenskap met nie bederfbare kos, met kombersen of met kleren. Indien jy graag een bijdrage wil maak, kontak gerus die kerkkantoor. Die inperking skep nuwe geleenthede. Vanjaar prit en borrel ons met de verskil. Ons lees is kook, prit, borrel en bak. Ons nooit is enige iemand wat nie pootjies maak nie, om een ander ete te berei. Pastaie, bredies, biefstuk, bobotie, verras ons met jou spyskaart. Smulpape sal dus een verskeidenheid pootjies en ander gerechte hê om van te kies. Laat weet asseblief die kerkkantoor so gauw as moontlik as jy pootjie of ander ete kan maak. Hierdie jaar hou ons die wit olifant verkope op 30 en 31 Oktober. Dit sal 'n buitelug verkope wees. Elkeen se hulp word opreg waardeer en benodig. Terwyl jy nie so kan uitgaan nie, is dit dalk tyd om huisreg te pak en uit te gooi. Alles wat jy nie meer gebruik nie, is baie welkom. Of het uit jou linnenkas, kombuis, motorhuis, tuin, studeerkamer of van die stowwerige plafon afkom, ons sal dit verwelkom. Afleverings kan by die kerk elke woensdag tussen 8 en 10 gedoen word. Dis heerlik om te sien hoe die plante weer uitloop na die winter. Onthou om jou plante mooi te versorg en reg te kry vir ons gewilde Crazy Daisy plantverkope. Op die oomblik benodig ons potgrond, plastiese potte en ook helpers met die dag van die verkope. Kontak asseblief vir Nicola indien jy betrokke wil raak by die Crazy Daisy. Die volgende persone verjaar hierdie week. Ons bid vir julle baie geseënde en baie voorspoedige jaar toe. Baie geluk. Indien jy hierdie boodskap via YouTube kyk, vra ons dat jy by ons kanaal sal aansluit deur te subscribe. Indien die boodskap vir jou iets beteken vandag, vra ons dat jy asseblief die like knoppie sal druk of om dit met jou vriende te deel. Goeiedag, dit is so groot voorreg dat al is ons nie by mekaar nie, ons nog steeds saam om God se woord kan wees en kan weet dat ons ook saam die Here se kinders is. Kom ons bid saam. Ons dankie Here vir nog 'n geleentheid dat ons so het om as ons van mekaar af weg by mekaar te wees. Ons dankie dat ons u kinders kan wees. Here, ons smag so baie keer na net normaliteit. Soms om net terug te keer na dit was wat was voor hierdie grendelstaat, voor die pandemie. Help ons, Here, om ons oog op u te rig. Help ons om u raak te sien en u koninkryk raak te sien. Help ons om u koninkryk ook hier op die aarde te help vestig. Ons bid dit in afhanklikheid van u alleen. Amen. Geseend is die wat weet hoe afhanklik hulle van die Here is, want aan hulle behoort die koninkryk van God. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Voordat nog maar
gaan vandag saam lees uit Matteus 16 van vers 21 tot vers 26. Voordat ek dit vir ons lees, is daar gedeelte net voor dit wat ek vir ons wil lees uit Matteus 16 vers 15 tot 16. Maar julle, het Jesus gevra, wie sê julle is ek? Simon Petrus het geantwoord, U is die Christus, die Seun van die levende God. Ons lees nou van vers 21 tot vers 26. Van toe af het Jesus dit vir sy disciples duidelijk begin stel, dat hy Jerusalem toe moet gaan en daar baie moet lei onder die familiehoofde, die priesterhoofde en die skrifgeleerdes, en dat hy doodgemaak moet word, en die derde dag die dood opgewek moet word. Petrus het hom toe op sy geneem en hom begin berispe. Maar God het verhoed, Here, dit sal beslis nie met u gebeur nie. Maar Jesus het na Petrus toe gedraai en vir hom gesê, Moenie in my pad staan nie, Satan, jy is vir my een struikelblok, want jy dink nie aan wat God wil hê nie, maar wat die mense wil hê. Toe sê Jesus vir sy disciples, As iemand achter my aan wil kom, met homself verloon, sy kruis opneem en my volg, want wie sy leven wil behou, sal het verloor, maar wie sy leven ter wille van my verloor, sal het terugkry. Wat sal het een mens help, as hy die hele wereld as wins verkry, maar sy leven verloor? Of wat sal het een mens gee in ruil vir sy leven? Ons lees dit daar so. Hey Eddie, wat maak jy? Nee, ons is hier so by Centurion as roomuisfabriek en ek is lus vir een roomuis. So, sê gaan af my, wat sy roomuis is alles hier so? Wel weet jy, ek sien hier soos arbei en fruit of the forest, daar's litchi, dit lyk lekker, en strawberry, en hier soos een klomp cones ook, daar's een karamel en een chocolade een, wat wil jy? Ek kan nie best, die karamel lyk lekker, maar die litchi lyk ook lekker. En die chocolate lyk ook lekker. Ek dink ek wil allemaal hê. Ek weet nie of jy allemaal kan kry nie. Maar ek wil allemaal hê. Ek wil so die hele winkel hê. Die hele winkel? Ek dink nie, dis 'n goeie idee nie, maar ons kan maar gaan hoor by die mense en hoor wat sê hulle. Eddie, is jy nou reg om vir die tannie jou vraag te vra? Hallo tannie. Hoe gaan dit? Goed, dank en jy, Eddie. Dit gaan goed, dankie met my. Ek is honger. Wat gaan dit eet, Eddie? Ek dink om roomuis te eet. Ja. Lekker maar. Ek wil my tannie hoor, hoeveel kost dit om die hele winkel te koop? Nee, Eddie, jy kan nie die hele winkel koop nie. Die hele winkel is vir die hele Centurion. Ja, die hele Centurion moet hier so kan kom roomuis koop. Dit maak vir my baie sin. Eddie, ek sal vir jou hierdie koop. Is jy okay dan? En ons leer uit hierdie uit, ook dat die koninkryk van God waaroor ons vandag gelees het in Matteus 16 is eintlik vir almal bedoel. Dis nie net vir sekere mense nie. Almal kan by God kom. Ja, dit maak vir my baie sin. Ek hou daarvan as ons dink aan die koninkryk van God is soos Romans en dit is vir almal. Ja, dit is so. Okay, dankie Eddie hoor. Tata, Tannie, jy het vir 'n baie belangrike les geleer. Ek waardeer dit hoor. Tata. Tata, tot ziens Eddie. Bye. So iewers diep in lockdown level 5 het ek die grappie op Facebook gesien dat ek kan nie glo, ek het so laat opgebly en so hard geskree Happy New Year vir hierdie gemors waarin ons is nie. En dit het my baie laat dink aan die omstandighede waarin Petrus is in hierdie gedeelte. Ons leer Petrus ken in die Bybel as een van Jesus se disippels wat baie naby aan hom was. Petrus is soos ook baie keer die ou wat met sy voet in sy mond rondloop. In vers 15 en 16 sê Petrus, U is die Christus, U is die gesalfde. En net daarna sê hy, maar God het verhoed dat u dood gaan, Jesus. En dit laat ons besef, dat Petrus nie besef het, wat Messias beteken nie, wat het beteken om die gesalfde te wees nie.
Ons kan hom seker nie verkwalik nie. Die Jode het verwag dat hulle iemand sou kry wat hulle van die Romeinse ryk of van wat ook al nasie op daai stadium die Jode geterroriseer het, sou kom beskerm, sou kom red. En Jesus, vir wie hy nou net gesê het, Jesus is die gesalfde, Jesus is die Messias, Jesus is die een wat ons gaan kom red, kom sê Jesus, maar ek het gekom om myself neer te lê en julle met julle kruis opneem en my kom volg. En dit is nie wat Petrus wil hoor nie. Petrus wil oorwinning hoor. Petrus wil hoor dat daar 'n stuk normaliteit sal terugkom, dat dinge gaan wees soos wat dit moet wees. Wat ek nogal gevoel het baie keer in lockdown is dat dinge net weer moet teruggaan na normaal toe. Dat ek net met my gewone weeklikse routine kan aangaan, dat my kind by die skool kan wees. En nou sien ons bietjie iets van hierdie stuk normaliteit wat op 'n manier terugkom. Maar ons besef ook, ons is nie meer dieselfde mense nie. Daar's iets binne ons wat verander het. Dinge het dalk ernstiger geraak. Ons besef dalk dat daar sekere dinge is in ons omgewing wat verander het. Finansiële druk wat swaarder is. Ons het meer respek vir mense se behoeftes, dalk. Ons het ook tydens die lockdown agtergekom hoe swaar sekere mense kry. Sekere mense in ons omgewing dalk kry. En dit laat mens ook vra, maar is normaal wat vir ons dalk normaal is, is nie noodwendig goed vir die mense om ons gewees nie. Ek dink daar is ook goed wat ons tydens ons afsondering agtergekom het, dat om so dalk 'n eenvoudiger lewe te leef, minder uit te kom, dat daar sekere dinge is waarna ek gewoond geraak het in my afsondering, in my afsluit. Sekere dinge wat ek dalk gaan mis as ek moet teruggaan na my normale routine toe. En dit laat mens ook besef dat normaal ook nie altyd vir ons goed was nie. Ons het vir onsself 'n samelewing geskep, dinge wat ons aan die gang hou, dinge wat vir ons belangrik was. En die afsondering wegwees van ons geliefdes, nie net eers behoorlik by die werk kan uitkom nie, by die huis moet werk, dat alles by die huis moet gebeur. Dat daar sekere dinge is wat ons aan die een kant van onsselfsprekend geneem het en aan die ander kant te gerieflik in geraak het. En ons het ook sekere van ons voorregte besef wat ander nie noodwendig het nie. In hierdie gedeelte word Petrus gebruik om vir ons twee koninkryke uit te wys. Die koninkryk van die Romeinse ryk op daai stadium en die koninkryk van die hemel. Die koninkryk van God. En God se koninkryk lyk anders as hierdie koninkryk van die Romeinse ryk waarin die mense gewoond was. Hierdie koninkryk van die Romeine was op mag, was op eer, was op ek forceer my wil op die ander af gerig. Ons moet sterk lyk, ons moet kragtig lyk. En Jesus se koninkryk lyk anders. Jesus se koninkryk is een waar geregtigheid en waar naaste liefde belangrik is. So Petrus word in hierdie verhaal gebruik as 'n katalisator. Hy word gebruik om vir ons uit te wys maar hoe ons as mense optree. Dat ons graag sal wil teruggaan na ons gemak toe. Dat ek ook graag sal wil teruggaan na 'n posisie van eer toe as ek Petrus was. Dat omdat Jesus die gesalfde is, sy disippels natuurlik saam met hom 'n eerstatus,
sou kry, maar Jesus sê nee, ek het gekom om te kom sterf. En twee interessante goed gebeur hierso. Ons kry 'n speling met Petrus se naam. Petrus word 'n struikelblok genoem, die een wat eers die rots is, die rots genoem word, en die rots sien ons in Johannes waarop Jesus sê sy kerk gebou sal word. Word 'n struikelblok, en het vra vir ons af dat ons self nie struikelblokke moet raak in die koninkryk van God nie. 'N ander ding wat ons hier raak sien met die interaksie is die woord Satan. En in Matteus vat dit ons terug na die versoeking in die woestyn toe, waar die versoeker, die Satan, vir Jesus kom sê, maar kom sê vir hierdie klippe om brode te word, sodat aan jou honger kan voorsien. Nou, brode in daai tyd is 'n baie politieke term, wat nie almal het kos nie. Die Romeinse Ryk sou hulle groot partytjies gehou het en die brood gebruik het om die tafels op te vee met al die saus en al die kos en het so vir die peasants sou gooi. Brood was polities. En Jesus kom staan weer hierso voor dieselfde versoeker. Gaan hy die Messias wees wat die Jode verwag, die een wat hulle van die Romeinse Ryk kom bevry, gaan hy die een wees wat die eer op hom neem, of gaan hy die een wees wat die samelewing kom regdraai, dat vir mense hulle menslikheid kom teruggee, dat mense kan raak sien hoe dit is om by God te wees, gaan hy sy eer kom neerlê, gaan hy in die kruis kom sterf. So word ons ook genooi om ons eie kruis op te neem en om Jesus te volg. So word ons uitgenooi om mense te wees wat 'n ander koninkryk raak sien. Wat nie net weer sal wil teruggaan na die normaal toe nie, en die dinge, hoe dit voor hierdie lockdown was nie. Maar dat ons mense sal wees, wat ook as veranderde mense hier sal uitstap. As mense wat geregtigheid nastreef, naaste liefde sal nastreef en so die koninkryk van God sal help uitbou. Mag ons mense wees wat nie net in onsself en in ons eie gemak vasgevang sal raak, soos Petrus amper gemaak het nie. Maar mag ons mense wees wat in Jesus se voetstappe volg en raak sien dat daar ook 'n ander koninkryk hier rondom ons is. En dat ons die heerlikheid van God se koninkryk ook so met ander mense sal deel. Mag jy so die nabyheid van God selfs in jou ongemak ervaar. Want ons besef in 'n gedeelte soos hierdie dat dinge nie noodwendig altyd makliker gaan wees nie. Maar dat ons by God rus en kalmte en veiligheid binne sy koninkryk sal vind. Kom ons bid saam. Ons dank Here dat ons nie alleen is nie. Dat selfs wanneer ons oorweldig voel, selfs wanneer ons net moeg voel vir dit wat ons om ons sien, ons kan weet dat U steeds by ons is. Dat U ons ook nooi om ons kruis op te neem en U te volg. En binne hierdie volg dat ons iets anders van U sal raak sien. Dat wanneer ons onsself verloor het, ons U sal kry. U koninkryk sal beleef.
die liefde van ander om ons sal beleef. Ons dankie dat ons nie alleen is nie, maar dat die kinders ook rondom ons is. Ons beteer vir ons land en eindelijk vir die wereld, wat daar baie gebrokenheid is, wat daar baie seer is en hoe die pandemie net die seer ook kom uitlig het. Help ons om mense te wees wat vir ander wys hoe die koninkryk lyk. Dat ons mense sal wees wat omgee, mense wat sal streef na geregtigheid, mense wat die liefde sal wys. Ons dankie dat ons die naam kan dra, dat ons die kinders kan wees, en dat ons so ook die liefde kan uitdeel. Ons bid het in die naam alleen. Amen. Ons het vanoggend weer die voorreg om saam die nagmaal te gebruik en jy het die tekens reg by jy in die huis ook. Voordat ons het saam gebruik, kom ons bid saam. Ons dank Here vir die tekens van die brood en van die wyn. Ons dank Here dat ons op hierdie manier ook kan deel in die liefde en dat dit ons ook herinner om ons eie kruis op te neem en nie te volg. Ons bid dat hierdie saamwees vir ons ook een seën sal wees. Dat ons u daardeur sal eer en u ook so beter sal leer ken. Ons bid dit in u naam alleen. Amen. Die nagmaal vertel vir ons wat Jesus vir ons gedoen het. Hy het aan die kruis vir ons gesterf, maar hy het opgestaan in hy lewe. Die brood wat ons eet, laat ons dink aan die swaar kry en die dood van Jesus aan die kruis. Die wyn wat ons drink, laat ons dink aan die bloed van Jesus, wat vir ons in die kruis gevloei het. Wanneer ons die brood en die wyn gebruik, sê ons almal saam vir Here dat ons sy kinders is. Die nagmaal help ons om nou al iets van God se liefde en sy teenwoordigheid te beleef. Ons sê ook deur die nagmaal vir Here, dankie vir alles wat hy vir ons gedoen het. Wanneer ons die brood eet, dink ons daaraan dat Jesus vir ons in die kruis gesterf het en glo ons dat hy al ons sondes weggevat het. Wanneer ons die wyn drink, dink ons daaraan dat Jesus se bloed vir ons in die kruis gevloei het en glo ons dat hy ons sondes weggevat het. Van die Here belei ons saam dat ons glo. Ons gaan vandag ons geloof belei aan die hand van die Spaanse geloofbelijdenis. Ek lees vandag vir ons hierdie Spaanse geloofsbelijdenis. Dit is een wat ons herinner dat ons ook aan ander gelowiges verbind is. Dit is een wat ons herinner dat ons ook anders kan kyk. Dat ons ook ons kruis kan opneem en Jesus kan volg. Maar dit herinner ons belangrik ook dat dinge anders kan wees. Ons glo in God die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde, Skepper van alle nasies en kerke, Skepper van alle tale en rasse. Ons glo in Jesus Christus, sy Seun, ons Heer, wat vlees geword het as 'n mens vir die mensdom, wat vlees geword het in tyd vir alle tye, wat vlees geword het in een kultuur vir alle kulture.
God wat vlees geword het in liefde en genade vir die hele skepping. Ons glo in die Heilige Gees, deur wie God in Jesus Christus sy teenwoordigheid bekend maak in ons mense en in ons kulture. Deur wie God, die skepper van alles wat bestaan, aan ons die krag gee om nuwe skepsels te word. Wie sy oneindige gawes ons een liggaam maak, die liggaam van Christus. Ons glo aan die kerk, wat universeel is omdat dit 'n teken van God se heerskappy is. Wie sy getrouheid in al sy skakerings getoon word, waar al die kleure saam net een landskap teken en alle tonge dieselfde lof besing. Ons glo aan die finale heerskappy van God, die dag van die groot fiesta, wanneer al die kleure van die skepping 'n harmonieuse reënboog sal vorm, wanneer alle mense sal deelneem aan vreugdevolle feesmaal, wanneer alle tonge in die heelal dieselfde lied sal sing. En omdat ons glo, verbind ons ons om te glo vir hulle wat nie glo nie, om lief te hê vir hulle wat nie lief het nie, om te droom vir hulle wat nie droom nie, tot die dag wanneer hoop 'n werklikheid word. Amen. Dit glo ons verseker. Heiland aan die kruis, tot elke tong en taal om weer bewys. Kom volk van God, kom volg om waar hy lei, want hy is openbaar, selfs wanneer hy lei. Heiland aan die kruis, tot elke tong en taal om weer bewys. Laat elke volk en stam die boodskap dra van om in sy kruis die prys van Golgotha. Juich, juich en om, ons heiland aan die kruis, tot elke tong en taal om weer bewys. Ontvang die seën van die Here en gaan ook in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader, die kragvolle werking van sy Heilige Gees wat by ons teenwoordig is, sal met elkeen van ons wees. Amen. Mooi week vir jou verder. Ons is dankbaar dat u volhou om 'n bydra te maak. Hierdie bydraes help dat ons as gemeente ons verpligtinge kan nakom, dat ons gemeentelede in nood kan bystaan en dat ons aksies soos Huis 5 by Jacaranda Kinderhuis kan ondersteun. Baie dankie vir die volgende.